Welkom terug. Die munisipale verkiesing vind op 1 November plaas. Kandidaatregistrasies maak inderdaad weer oop. Die ANC grimlag breed hieroor. Die DA en EVP sien egter rooi. Ons het 'n gedigte paneel van om al die verkiesingsnuus te pak. Prof Koos Malan is 'n kenner van publiekreg by die Universiteit Pretoria. Dawie Scholtz is 'n ontleder van verkiesingsdata en Prince Mashele is 'n bekende politieke analyst. Koos, ek wil by jou begin. Teddy Tselane, die voormalige onderhoof van die OVK, skryf vandag: die OVK het 'n fout gemaak. Hy het die hofuitspraak van Vrydag verkeerd verstaan. Ons kan nie in te veel besonderhede ingaan nie, maar sien jy hier 'n regsdwaling? Want die OVK het 'n groot guns bewys aan die ANC. Was dit die regte ding om te doen op die hof se uitspraak? Dit is 'n bona fide vertolking. Die OVK se vertolking kan inderdaad gelees word as heeltemal in orde, as geregverdig. Want die grondwetlike hof het 'n deur oopgelaat en gesê dat die OVK het inderdaad die bevoegdheid om 'n sekere uitsonderings aan te bring, sekere wysigings aan te bring aan die tydrooster. Dit is een moontlike vertolking. Dit is egter tegelijkertijd 'n bevraagtekenbare vertolking, omdat mens sou kon sê dat daardie moontlikheid, naamlik om die kandidaatregistrasie, om dit ook in die diskresie van die OVK te plaas, dit is by implikasie uitgesluit deur die grondwetlike hof se uitspraak. So dis 'n een moontlike vertolking om te sê daar's 'n fout gemaak. Die ander moontlike vertolking is om te sê nee, hulle kan inderdaad so besluit. Want die geleentheid is geskep by wyse van 'n diskresie om inderdaad sodanige besluit te neem op grond van die volgende argument. Dat naamlik, indien jy toelaat dat daar verdere registrasie van kiesers kan wees, sê die kommissie, dan volg dit logies volgens die wet, volgens die betrokke wetgewing wat hier van toepassing is, dat daar noodwendig volgens die skema van die wetgewing ook die moontlikheid moet wees om kandidaate te registreer. Prince, so these legal arguments can be quite overwhelming. On the ground, it makes the difference between being able to participate in an election and not. We saw this in 2011 for the IFP, 2016 for the NFP. Prince, what do you make of the IFP and the DA's argument that the IEC did a political favour to the ANC here because it feared chaos or it wanted to benefit the ruling party? Well, I tend to agree with the DA's argument here. I cannot imagine that if the ANC had registered all its candidates and the EFF had failed to register, I cannot imagine that the IEC would actually open up registration for the EFF. There is no doubt in my mind that the IEC is actually responding to the ANC's call. Remember, the ANC wanted to run to court to challenge the IEC and force it to open registration. So there's no question that the IEC is actually succumbing to the ANC's pressure, which in my view, it's wrong, given the fact that we have historical precedent where the IEC excluded parties before on the basis that they submitted their names late. So the IEC has an obligation to treat all political parties fairly, regardless of their size, regardless of the fact that they are governing parties or not. And the IEC in this case, in my view, is acting unfairly. Prince, thank you. Dawie, so die DA gaan hierdie besluit nou op hersiening neem in die konstitusionele hof. Verbeel jy vir 'n oomblik die DA kry sy sin en die heropening van kandidaatregistrasie gaan nie voort nie. Wat is die gevolge polities vir die ANC van hierdie scenario? Absoluut enorm. Dit sal 'n enorme impak hê. So ons weet dat die ANC nie helfte van die setels in KZN kan wen nie, want hulle is nou op die PR-lys in KZN nie. So die wiskundige teoretiese maksimum vir die ANC in enige munisipaliteit in KwaZulu-Natal is dan iets soos 40%, 35%. So hulle gaan met ander woorde elke munisipaliteit in KwaZulu-Natal verloor. Hulle is in dieselfde posisie in die Weskaap, so met ander woorde, hulle kan helfte van die setels nie wen nie. Ons weet hulle kry gewoonlik so 30, 35% in meeste van die munisipaliteite, so met ander woorde, hulle is af na 15, 20% toe. En dan weet ons ook, daar's 'n klomp ander munisipaliteite, onder andere byvoorbeeld Tshwane, waar hulle vir wijkskandidaate nie geregistreerd het nie, waar hulle ook stemme gaan verloor. Ek het nou reg 'n bietjie modellering gedoen oor Tshwane. Dit lyk vir my asof Tshwane weer 'n baie nabye verkiesing gaan wees, waarskynlik met al die partye onder 50%, ANC wat nie by 50% gaan uitkom nie. Die verskil tussen
al die kandidate in al die wyke en 3, 4, 5 wyke waar die ANC nie staan nie, is die verskil tussen sê 45% vir die ANC of 40% vir die ANC. En dis 'n enorme impak in van hierdie plekke. Prince, I want to come back to you momentarily. So it would be a disaster for the ANC if the court decides now again that the DA is correct and ANC candidates will not be allowed to resubmit their applications. But won't it be perhaps good for the country to have these errant ANC councillors participate? Because, we saw what happened in July. There are analysts who say there would be chaos if councillors around the country are not allowed to participate. Hell would be unleashed. What do you make of that? Look, if the ANC, on the basis of the case taken to court by the DA, were never to be allowed to participate, in other words, those councillors whose names have not been submitted were not to be allowed, and they caused violence, it would actually demonstrate to South Africans that the ANC is a violent party, number one. Number two, I don't think it would stop the election from going ahead. There would be a momentary violence, but ultimately the rule of law would prevail. In fact, the ANC's government would be embarrassed because it would have to deal with its own rogue elements who are causing violence. Ultimately, the ANC government would have to restore violence because it is the sitting government as we speak. So I don't think that South Africans should be intimidated and fear the ANC. What we must do as a society, we must adhere to the rule of law and demand that all of us, all political parties, must be treated equally. Koos, net baie kortliks, die ANC is in 'n groot krisis hier. Die argument kan in albei rigtings geargumenteer word dat dit goed is vir die land of sleg is vir die land, om nou maar pragmaties te wees. Kortliks, jou siening? Wel, ons moet kyk wat die grondwetlike hof gaan doen. Die groot toets vir die grondwetlike hof lê eintlik nou voor. As die grondwetlike hof op grond van hierdie twee ewe sterk interpretasies vir die ANC tegemoetkom, dan beteken dit dat hy val eintlik in 'n patroon van uitsprake wat tevore gelewer is, wat ons nie nou die tyd het om in te gaan nie. Die UDM en die NNP uitspraak van 15 jaar gelede, waar daar ook 'n pragmatiese uitspraak gegee is, in albei gevalle wat tot voordeel van die ANC gestrek het, en ek dink dit is wat gaan gebeur. Dis natuurlik verkeerd, die ding moes eintlik nooit in die grondwetlike hof gewees het reg vanuit die stelspoor nie. Hierdie is 'n aangeleentheid wat eintlik by die parlement berus het om te besluit die verkiesing moet uitgestel word al dan nie. Goed, die verkiesing is nou nie uitgestel tot Februarie nie, Dawie. Die ANC is in krisis. Hy kan nie sy salarisse betaal nie. Daar's duidelik organisatories groot probleme. Hierdie blaaskans, hierdie reddingsboei wat die OVK die ANC gegooi het om ten minste sy kandidaate te registreer. Hoeveel gaan dit die party help? Okay, wel, as hulle al die kandidate op die lys kry, uit die aard van die saak, is dit nie die krisis wat ek nou bespreek het, verduidelik het nie. Maar ek dink jy raak aan iets baie belangrik. Is die operasionele vermoë van die ANC, finansiëel, ek het tog nie 'n enkele ANC poster gesien in die verkiesing nie, om sy boodskap uit te kry, om sy kiesers uit te kry. Ek dink dis 'n groot vraagteken vir my. En ons weet net dat opkoms in hierdie verkiesings uiters belangrik is, veral in local government elections. Ongelooflik belangrik. Die DA het Tshwane, Johannesburg, selfs Nelson Mandela Bay nie gewen nie, maar die ANC onder 50 gekry in 2016, omdat DA-kiesers in baie groter maat gaan stem het as ANC-kiesers. En ek dink daar's groot risiko vir die ANC dat dieselfde gaan gebeur hierdie keer, as hulle nie hulle mense kan uitkry nie. En die operasionele vermoë om dit te doen, die geld om dit te doen, is 'n groot vraagteken of die ANC dit gaan doen. Wys die jongste Ipsos-peilings vir jou dat die ANC se basis is geaktiveer? Absoluut nie. Nee, so die ANC is op 49% in die nuutste peiling. Dis die enigste peiling wat ons hierdie jaar het. En net vir interessantheid, dit sit ook die EFF op 15%, wat die hoogste is wat ek die EFF al ooit op enige peiling op nasionale vlak gesien het. Ons weet die EFF het laas wat 10-11% gekry. Dit wys vir my in die syfers dat daar 'n groot deel waarskynlik swart voormalige ANC-kiesers is wat in hierdie een peiling, dit is net een peiling, so ons moet nie ooreageer nie, maar dis een peiling waar daar 'n klomp van daai kiesers oor ANC toe is. So ek dink dit is een groot red flag vir die ANC, en dan die ander groot kwessie is net wat die opkoms gaan wees in die verkiesing. Wil dit net regtig sê die kiesers om te gaan stem in hierdie verkiesing gaan ongelooflik belangrik wees. Prince, very briefly, 10 seconds. Has the ANC ever been caught this flat-footed 50 days before an election? No. Look, it is for the first time that the ANC has failed to submit a list of its candidates on time since 1994. So there's no question about the fact that the ANC is now experiencing the height of its disorganization, number one. Number two, as an organization, the party is so divided that it cannot actually speak with one mouth.
there are too many factions in the ANC. In fact, there are factions in the ANC who are happy that the ANC has failed to submit its list. So I think that this is the first time that we are seeing the kind of crisis that the ANC is experiencing. And my prediction is that the ANC is going to suffer seriously in these elections. Thank you so much. Daar lê nog baie vir ons voor. Jacob Zuma se mediese parol die land aan die praat en Brandfort se naamsverandering sorg vir teenstand. Sien binnekort.